Hallo almal en baie welkom. Vandag gaan ons sommer so 'n bietjie saam oefen vir daai groot toets wat om die draai is. Ja, hierdie is 'n lekker vinnige oefentoetsie, net om seker te maak julle voel heeltemal selfversekerd en reg vir die eksamen. Moenie worry nie, ons gaan dit saam doen en dit gaan eintlik nogal pret wees. Goed, is julle gereed? Kom ons spring weg. OK, ons skop af met ons eerste ronde alles oor plante. Ek gaan 'n vraag vra en dan wil ek hê julle moet gou die video stop en self probeer antwoord. Reg? Hier kom die eerste een. Vraag nommer 1. Noem die 4 hoofdele van 'n plant. Druk gou pause en sê jou antwoord sommer hardop. Goed, is jy terug? Die korrekte antwoord is wortels, stingel, blare en blomme. Baie mooi gedoen as jy dit reg gekry het. Volgende vraag. So wat is die funksie van die wortels? Wat doen hulle? Stop gou die video en dink 'n bietjie daaroor. Reg, die antwoord is, dit anker die plant in die grond en dit suig water en voedingsstowwe op. Onthou daai 2 woorde, anker en absorbeer. Baie belangrik. Goed, die volgende deel. Wat is die funksie van die stingel? Pauseer en gee jou antwoord. Wel, die stingel is amper soos die plant se ruggraat. Dit ondersteun die blare en blomme en dit vervoer al daai water en kos van die wortels af op. So die 2 belangrike woorde is ondersteun en vervoer. Nou vir die blare. Wat is hulle werk? Stop gou die video. Reg. Die blare, sien, is soos die plant se eie kombuis. Hulle vang sonlig om kos vir die plant te maak. So jou sleutelwoorde hier is sonlig en kos. Maklik, né? Hier's 'n lekker een. Watter deel van die plant ontwikkel uiteindelik in vrugte? Pauseer en dink bietjie aan 'n appelboom. Die antwoord is natuurlik die blomme. Eers kom die pragtige blom en dan die vrug. Puikwerk. En wat kry ons binne in daardie vrugte wat so belangrik is? Stop gou, dis reg die sade. Elke klein saadjie kan 'n splinternuwe plant word. Dis nogal amazing. Goed, kom ons kyk hoe goed julle groente ken. Watter plantdeel is selderie? Pauseer en dink mooi. Dis nie 'n wortel nie en dis nie 'n blaar nie. Dit is die stengel. Interessant, né? En wat van kropslaai? Lekker in 'n slaai. Watter deel van die plant is dit? Stop gou die video. Die antwoord is die blaar. Al daardie lae wat ons so lekker eet, is eintlik die plant se blare. Plante is natuurlik nie almal dieselfde nie. Noem net een manier hoe plante van mekaar kan verskil. Pauseer en denk aan 'n paar. Goed, hier is soveel regte antwoorde. Hulle kan verskil in grootte, vorm, kleur of selfs die tipe wortels en blare wat hulle het. Enige een van daardie antwoorde is perfek. Hierdie een is 'n bietjie van 'n breinbreker, so luister mooi. Wat is die dik oranje deel van 'n wortelplant? Pauseer en dink. Die antwoord is in die naam. Dis die wortel self. Die deel wat ons eet, is die plant se hoofwortel. Laaste vraag vir die planteronde. Wat noem ons daai dik, uitgeswelde deel van die eieplant se stam wat ons eet? Pauseer. Dis die eie self. Daardie ronde deel is eintlik 'n spesiale stam wat onder die grond swel. Nogal slim, né? Julle het fantasties gedoen met die planteronde. Wow. Ek is seker julle voel al baie slimmer. Haal gou diep asem, want nou beweeg ons aan na die diereryk. Is julle reg hiervoor? Kom ons gaan. Welkom by ronde nommer 2, alles oor diere. Ons gaan nou kyk na die verskillende dele van diere en natuurlik waarvoor hulle dit gebruik. Goed, kom ons spring dadelik weg. Noem die 5 hoofdele van 'n dier. Pauseer gou die video en probeer hulle opnoem. Reg so. Die antwoorde is die kop, die lyf, die stert, die ledemate en natuurlik die sintuie. Watter deel van die dier se liggaam bevat die brein en die meeste van die sintuie soos oë en ore? Pauseer. Dis die beheersentrum natuurlik. Die antwoord is die kop. Hier is 'n belangrike woord. Wat is ledemate? Pauseer en probeer dit verduidelik. Wel, ledemate is eenvoudig die dele wat 'n dier gebruik vir beweging. Dink aan 'n hond se bene, 'n voël se vlerke of 'n vis se vinne. Dit alles is ledemate. Diere dra verskillende soorte klere vir beskerming. Noem 3 soorte liggaamsbedekking wat hulle kan hê. Stop gou die video. Het jy 3 gekry? Voorbeelde is hare, soos op 'n kat, vere, soos op 'n voël, of skubbe, soos op 'n slang of 'n vis. Enige van daai is perfek.
'n Stert is nie net vir die mooi nie. Noem 2 dinge waarvoor 'n dier sy stert kan gebruik. Poseer en dink 'n bietjie daaroor. Reg, daar is so baie moontlike antwoorde. Diere gebruik sterte vir balans, om te help swim, om rigting te verander, om warm te bly of selfs om met ander diere te praat. As jy enige 2 daarvan genoem het, is jy 100% reg. Goed, laaste vraag van die hele toets. Wat help diere om op hul omgewing te reageer sodat hulle kan oorleef? Pauseer die video, die antwoord is al sintuie. Hulle sig, gehoor en reuk help hulle om kos te vind en, baie belangrik, om gevaar te vermy. En dit is die einde van ons oefentoets. Sien, dit was glad nie so erg nie. Julle het dit gemaak. Kom ons sluit gou af met 'n laaste bietjie motivasie. Julle het regtig fantasties geoefen vandag. Ek hoop julle voel nou baie meer voorbereid en selfversekerd. Onthou net, julle het hard geleer en julle ken hierdie werk. Gaan in daardie eksamen in en doen net julle absolute beste. Baie sterkte. Net vir die pret, hier's 'n laaste vraag om oor te dink. Watter dier se liggaam vind jy die heel interessantste en hoekom? Miskien 'n seekat se arms of 'n arend se oë? Dink 'n bietjie daaroor. Totsiens en alles van die beste.